welkom by ons eerste sitkamer eredienst, waar ek ook vanoggend soos julle in die sitkamer of ergens anders in die huis is. Dit is vir my voorreg om ook vanoggend op hierdie manier saam met julle in julle huis te kan kuier en om saam met julle die grootsheid van die week wat ons nou gaan binnegaan te oordink. Vandag is die laaste sondag van die lijdenstijd en die eerste dag van die groot lijdensweek, Jesus' laaste week op aarde, waar alles begin momentum optel tot by die kruis. Maar voor ons verder daarover nadenk, gaan ons eerst een lied saam sing. Die wat het so verkies, kan net naar die lied luister, maar as jy vanoggend so voel, wil ek jou uitnooi om vanoggend ook saam te sing. Dan ontvang ons die seën van die Here en ons bid saam. Geliefdes, ontvang die seën van die Here. Daar sal vir julle genade en vrede wees van God ons Vader, van Jesus Christus die Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons bid nou saam. O Here en Hemel Vader, dankie dat ons ten spyte van alles wat nou in die wêreld en in die land aangaan, nog steeds die voorreg het om op hierdie manier ook saam voor U te kom stil word. Om op hierdie manier steeds saam 'n ontmoeting met U te kan beleef. Here, dis vir ons so 'n wonder om te dink dat wanneer ons so apart is, elkeen in ons eie huise, dat U nog steeds by elkeen van ons is. Nie net ten tye van hierdie erediens, Here, maar ook elke oomblik van elke dag. Daar is nie een oomblik wat U ons alleen laat nie. Dit bring vir ons soveel vrede en hoop te midde van 'n verwarde wêreld. Ons vra nou, Here, dat wanneer ons so saam is, dat U ons harte sal stil maak, ons gedagtes sal stil maak, dat U ons ore sal oopmaak vir dit wat U ook vanoggend vir ons wil sê. Wees U die een wat praat. Maak my nou stil, Heer. Ek luister. Amen. Op 13 September 2001 het 'n man met die naam Frank Sinica die veters van sy skoene vasgemaak, sy hoed opgesit en by die voordeur van sy huis in New York uitgeloop.
Eindelijk is hij van beroep een constructiewerker. Maar die afgelopen 2 dagen werkt hij als een vrijwilliger bij die Wereldhandelscentrum. Want net 2 dagen van tevoren heeft 2 vliegtuigen en 2 gebouwen vastgevlieg en hulle laat in een stort. En op hierdie dag heeft Frank gehoop dat hij nou samen met die andere reddingswerkers nog een paar oorlevendes uit die puin sou haal. Maar daardie dag het hy geen oorlevendes gekry nie. Net 47 dooies. Maar te midden van die verschrikkelijke stuk hartseer, het hy wel iets gekry wat hom en soveel mense diep geraak het, wat hoop gegee het. Een krachtige symbool. Frank het 'n 6 meter hoë kruis van ysterbalke gekry, waar dit reg in die middel van die puin gestaan het. Die ineenstorting van die een gebouw op die ander een het 'n snaakse holte in die bouval gevorm. En daar in die middel van hierdie holte het hierdie massiewe kruis gestaan. Geen katrol het dit daarin opgehuis nie, geen sement het dit vasgehou nie. Sonder mensehulp of menseskepping het die kruis daar gestaan. 'N ysterkruis in die middel van verskriklike hartseer. 'N paar dae later het die ingenieurs besef dat die 2 balke van die kruis uit die 2 verskillende geboue gekom het. Toe die een gebouw op die ander een in een getuimel het, het die 2 balke uit die verskillende gebouwe deur die geweldige hitte aan mekaar vasgesmelt. En so, sonder dat 'n mens ooit aan daardie kruis geraak het, sonder dat 'n mens iets gedoen het om dit daar te kry, het dit daar gestaan, in die middel van die pyn in mense se lewens. 'N kruis te midde van krisis. En toe ek hierdie verhaal hoor, het dit my eintlik diep geraak om te besef dat ook vandag, te midde van ons kommer en krisistyd in die wêreld, ook te midde van hierdie lockdown tyd in ons land, staan die kruis. Dit is eintlik so toevallig dat dit juis in hierdie krisistyd in ons lewens is, wat ons hierdie jaar Goeie Vrydag, die kruis en die opstanding van Jesus vier. Dat ons in hierdie tyd waar ons self ook iets van lyding beleef, kan nadink oor Jesus se lyding, oor die betekenis van die kruis en van die opstanding. En waar ons kan nadink oor die kruis en ja ook die oop graf, as kragtige simbole van God se ingryping in mense se lewens. En dis hoe God nog altyd met mense gewerk het. As ons van die begin van die Bybel af kyk, dan is dit soos 'n goue lyn wat reg deur die geskiedenis van God se verhouding met mense loop. Daar is 'n magdom gedeeltes in die Bybel wat presies wys hoe God nog altyd in mense se lewens werk en ingryp. Maar vanoggend gaan ons net een hiervan uit die psalms lees. Eers op 'n persoonlike noot. Het jy al beleef dat wanneer jy spesifiek die psalms lees, is dit asof dit net op 'n ander manier so diep in 'n mens se hart inpraat? Asof die psalms net op 'n ander manier iets verstaan en verwoord van wat ons as mense deurgaan. Ek sê altyd dat ons in daardie versameling liedere in die psalms eintlik ook die vroegste versameling van geloofsbelydenis het, waar ons sien hoe gelowiges van die vroegste tye af verwoord en bely hoe hulle vir God in hulle lewens beleef het.
En die gedeelte wat ons later uit Psalm 118 gaan lees, is geen uitzondering hierop nie. Psalm 118 is geskryf ergens in die woestijntijd van Moses en die volk na hulle uit Egypte bevry is. En so is hierdie psalm geskryf om iets te verwoord en te belei van hoe hulle God se ingryping beleef het. Hoe die volk in hierdie verskriklike omstandighede kon beleef dat God voorsien, dat God naby is, dat God luister. En om hulle self daaraan te herinner, vooral in daardie woestijntijd wat maar baie uitkomsloos moes gevoel het en na 'n krisistyd moes lyk, het die volk elke jaar met die herdenking van die bevryding uit Egypte, elke jaar met die viering van die Pasga of die Paasmaal, hierdie lied, Psalm 118, gesing. So getrou, dat het selfs honderde jare later deur Dawid in die Psalmbundel opgeteken kon word. Maar die lofsang het nie daar gestop nie. Dit het ook die volk se lofsang en herinneringsteken en hoop gebly, selfs vir honderde jare later, honderde jare daarna. En wanneer Jesus dan op Palmsondag, wat ons ook vandag saam met die kerk recht hier die wêreld vier, Jerusalem binnegaan, dan sing die mense. Kom ons lees in Matteus 21 vers 9 wat hulle sing. Matteus 21 vers 9. Die mense het wat voor Jesus geloop het en die wat agter hom aangekom het, het begin uitroep: Prys die Seun van Dawid, loof hom wat in die naam van die Here kom. Prys hom tot in die hoogste hemel. Hulle sing die refrein van Psalm 118. Want sien, soos die tyd verby gegaan het en omstandighede verander het, het daar maar weer 'n nuwe vorm van swaar kry en onderdrukking in mense se lewens gekom. Amper 'n nuwe soort Egipte. En dan stap Jesus doelbewus en op 'n spesifieke manier by Jerusalem in, om die voorspelling wat die profeet Sagaria jare gelede gemaak het oor hoe God weer in mense se lewens sal ingryp, te laat realiseer. Ons lees in Sagaria 9 vers 9 tot 10. Jubel Sion, juig Jerusalem. Jou koning sal na jou toe kom. Hy is regverdig en hy is 'n oorwinnaar. Hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die hingsvel van 'n donkie. Die koning sal vrede vir die nasies aankondig en hy sal regeer van see tot see, van die Efraat tot in die uithoeke van die aarde. En die mense daar in Jerusalem het van hierdie voorspelling geweet, en as het ware vir dit gewag om te gebeur. En as Jesus dan precies op hierdie manier by Jerusalem instap, dan moes hulle weet, die tyd is hier. Die ingrype van God in hierdie wêreld is nou weer besig om deur te breek. En so het Psalm 118, wat vir hulle die herinneringsteken was, dat God voorheen in hulle voorouers se lewe ingegryp het, nou vir hulle die lofsang en die belydenis geword dat God ook nou besig is om in hulle lewens, in hulle omstandighede in te gryp. En so het die Hosannas van Psalm 118 daardie red ons en loof ons as lofsange en belydenis van God se ingryping deur die strate van antieke Jerusalem weer klink. Geliefdes, is dit ook vanoggend in hierdie krisistyd die Hosanna
in jouw hart. Die blijvende Hosanna in jouw hart. Want ja, die Hosannas van die antieke Jerusalem het vinnig verdof. En later in daardie selfde week nog in kruisigoms verander. Bloot omdat hulle nog nie begryp het hoe God op daardie oomblik besig was om in hulle lewens en in die ganse geskiedenis heen in te gryp nie. Hulle kon net nie glo dat 'n koning wat bereid was om te ly en gekruisig te word, die koning kon wees wat die redding kon bring waarvoor hulle gehoop het nie. Maar ons is aan die ander kant, aan hierdie kant van die paasgebeure. Ons kon as het ware al die kruisgebeure voor ons sien afspeel en ons gaan weer in die week wat voorlê. Ons kan die krag van daardie gebeure in ons lewens ervaar. Ons kan nou begryp hoe God op daardie oomblik besig was om in te gryp, besig was om sy ingryping in die wêreld te vervolmaak. So dat mense deur alle tye wat nog sou kom, ook ons, die effek van hierdie ingrype van God elke dag nog kan beleef. En geliefdes, dit maak dat ek en jy, saam met die gelowiges van die vroegste tye af, letterlik omtrent van 1300 voor Christus, met die uittog gebeure af, Psalm 118 oor God se ingryping in hierdie wêreld, ook ons lofsang en ons belydenis kan maak. En kom ons lees dan nou uiteindelik Psalm 118 om te hoor wat ook in ons harte op hierdie Palmsondag en in hierdie Paastyd moet wees. En wat ook in ons harte in hierdie krisistyd in die wêreld kan wees. Ons lees nou gedeeltes uit Psalm 118 en hoor dan ook hierin hoe klink ook ons lofsang, ons geloofsbelydenis, ons hoop. Ons lees gedeeltes uit Psalm 118. Loof die Here, want hy is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Israel moet getuig, aan sy liefde is daar geen einde nie. Die huis van Aaron moet getuig, aan sy liefde is daar geen einde nie. Die wat die Here dien moet getuig, aan sy liefde is daar geen einde nie. In my nood het ek na die Here geroep. Die Here het my gebed verhoor en my bevry. Die Here is by my. Ek ken geen vrees nie. Wat kan 'n mens aan my doen? Die Here is by my. Hy help my. Ek sal neerkyk op die wat my haat. Om by die Here te skuil is beter as om op mense te vertrou. Om by die Here te skuil is beter as om op hoë mense te vertrou. Maak die tempelpoort vir my oop. Ek wil ingaan en die Here loof. Dit is die poort na die Here toe. Regverdiges mag daar ingaan. Ek wil U loof, omdat U my gebed verhoor en my gered het. Die klip wat hierdie bouwers afgekeer is, juist hy hierdie belangrikste klip in die gebou geword. Dit is deur die Here gedoen en dis 'n wonder in ons oë. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. En dan kom die aanhaling uit Matteus. Red tog, Hosanna, Here. Gee tog voorspoed, Here. Prys hom, Hosanna, wat in die naam van die Here kom. Ons seën julle uit die huis van die Here. Die Here is God. Hy skenk ons die lewe. Begin die fees, wyf met takke. Gaan tot by die horings van die altaar. U is my God. U wil ek loof. My God, U grootheid wil ek besing.
Loof die Here, want hy is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Geliefdes, is dit nie wonderlik om te besef dat ons met hierdie woorde ons stemme ook kan voeg by die stemme van gelowiges meer as 3000 jaar gelede, wat daar met 'n ingrypende moment in die geskiedenis beleef het, dat God ingegryp het, dat hy hulle gebede verhoor het en hulle bevry het uit onderdrukkende omstandighede wat totaal uitkomsloos moes lyk. Is dit nie wonderlik dat ons met hierdie woorde ook ons stemme kan voeg by die stemme van mense wat op hierdie Sondag 2000 jaar gelede in antieke Jerusalemse strate gestaan het met palmtakke in die hand en op daardie oomblik die grootsheid besef het van wat besig is om te gebeur. Op daardie oomblik besef het dat God hier besig is om in te gryp, soos die profete deur die geskiedenis heen voorspel het hy sal. Geliefdes, soveel te meer kan ons, wat die omvang van die paasgebeure beleef het, hierdie woorde oor God se ingryping in hierdie wêreld wat in Jesus vervolmaak is, glo en bely. En kan ons vashou aan die sekerheid dat God ook in ons omstandighede, hoe klein of groot, hoe oorweldigend of uitkomsloos dit dalk mag lyk, en ook in hierdie krisisomstandighede met die koronavirus, sal ingryp. Elke oomblik besig is om in te gryp. Wat hierdie woorde vir ons eintlik nog meer betekenisvol maak, is dat dit waarskynlik die heel laaste lied is wat Jesus ooit gesing het. Omdat hierdie lied tradisioneel aan die einde van die paasmaaltyd gesing was, sou dit die laaste lied wees wat Jesus gesing het voor hy van die tafel af opgestaan het om in Getsemane te gaan bid, waar hy ook gevange geneem is. Is waarskynlik met hierdie woorde en hierdie lied wat as 'n refrein in Jesus se gedagtes geklink het, dat hy op pad was om God se ingryping in hierdie wêreld te gaan word. Dat hy op pad was om die bewys te word dat God altyd weer sal ingryp, soos hy ook reg deur die geskiedenis gedoen het. Geliefdes, mag ons in hierdie tye van onsekerheid en ook in tye wat nog mag kom, vashou aan hierdie sekerheid van God se ingrype. En mag die boodskap van hierdie Palmsondag altyd weer vir ons hoop bring. Amen. Geliefdes, ons bid nou saam en daarna sing ons slotlied. O Hemelse Vader, daar is niemand wat ons harte beter ken as U nie. Daar is niemand wat meer weet wat ons nodig het as U nie. U weet, Here, dat hierdie tye waarin ons nou is, elkeen van ons op 'n unieke manier raak. Dit raak ons beroepe, ons eie besighede. Dit raak ons persoonlike lewens. Dit veroorsaak 'n klomp kommer. Dit veroorsaak verbreking in ons ritmes en ons routines. En dankie dat ons te midde van dit alles kan weet en kan vertrou en kan vashou aan hierdie boodskap van U ingryp deur die eeue heen. Dat ons te midde van dit alles kan weet dat U ook nou in hierdie omstandighede sal ingryp, elke oomblik besig is om in te gryp. Help ons om vas te hou daaraan dat U ingrype soms anders lyk en klink as dit waarna ons soek.
Ook daardie mense met Palm Sondag moes dit later besef. U gryp nie altyd in soos ons verwag nie. En leer ons dan om in sulke tye stil en vertrouwend op u te wag. En met afwagting en verwondering te sit oor hoe u ook nou in ons lewens gaan ingryp. Hoe u ook nou in elkeen van ons omstandighede gaan ingryp. Klein of groot. Dankie dat ons die troos kan hê dat u 'n God is wat gekies het om nie ver en verwyder en op 'n afstand te wees nie, maar dat u gekies het om naby te wees, om bemoeienis met mense te maak, om ons gebede te verhoor, soos ons alles ook in hierdie psalm lees. En dat u gekies het om deur Jesus aan die kruis u ingrype in hierdie wêreld vir altyd te vervolmaak, sodat ons vandag ook die effek daarvan kan beleef. U het daar aan die kruis die belofte gemaak dat u ook altyd weer sal ingryp. Help ons Here om in hierdie tye daaraan vas te hou. En dat die woorde van Psalm 118 ook in hierdie groot lydensweek en ook in ons krisisomstandighede soos 'n refrein in ons gedagtes bly klink. Ons plaas onsself in u hande. Amen.
Geliefdes, ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou vrede gee. Amen. Ons voel so ingeperk en beperk deur hierdie omstandighede waarin ons nou is. En met reg so. Maar saam met hierdie omstandighede kom daar eintlik ook 'n klompie mooi geleenthede. Daar kom die geleentheid om opnuut weer by jouself uit te kom en opnuut weer by mekaar, die mense in jou gesin, uit te kom. En dit bring ook die geleentheid om by jouself of as gesin op 'n ander manier stil te word voor God. In ons gewone en gejaagde lewe is huisgodsdiens meestal een van die goed wat afgeskeep word. En nou het ons eintlik hierdie buitengewone geleentheid gekry om saam huisgodsdiens te kan doen. En so het ek gedink dat ons hierdie geleentheid moet aangryp en het ek 'n boekie saamgestel wat van vandag met Palm Sondag tot met Opstanding Sondag, die hele groot lydensweek, is daar elke dag voor 'n Bybelstudie, 'n Bybelgedeelte om saam te oordink en ook aktiwiteite om te doen wat hierdie spesifieke Bybelstudie se boodskap vir jou kan versterk. Die boekie is so geskryf dat individue maar ook gesinne hierdie boekie baie doeltreffend kan gebruik. En ek wil julle regtig aanmoedig om die geleentheid aan te gryp in hierdie buitengewone tye om op jou eie of as 'n gesin saam te groei en om regtig opnuut weer saam te stap in die voetspore van Jesus tot by die kruis. Die boekie gaan op die WhatsApp platform van die gemeente versprei word. As jy dalk hierdie video op 'n ander plek as WhatsApp kyk, is jy welkom om vir my 'n e-pos te stuur by die e-posadres wat nou op die skerm is en dan sal ek seker maak dat jy ook die boekie betyds ontvang. Baie dankie, mooi dag en 'n geseënde Paasweek vir julle.